Goeiemôre, Dok Merwe wat praat. Dis sardientjie tyd op die suidkus van Natal en daar is soveel sardientjies wat in die omtrek is en ek hou hulle dop. 'n Bootjie gaan in, laat sak sy nette en hulle begin die nette te trek kant toe. En almal is in rep en roer en van oral kom mense aangehardloop met emmers en sakkies, want nou gaan hulle sardientjies kry. Nou is hulle opgewonde vir die sardiens wat gaan kom. Maar toe die net nou nader kom, het hierdie ou die skoolsardiene gemis en daar's niks in die net nie. En almal se teleurstelling is so groot op die strand. Almal het gewag dat iets moet gebeur. En terwyl ek nou na die spul kyk, toe besef ek, in die geestelike realm kan dit presies dieselfde werk. Wat gaan ons eendag in ons nette hê vir Jesus? Hoeveel siele gaan ons bymekaar gemaak het? Gaan ons voor die meester verskyn en sê, ek het niks in my net nie? Of gaan ons sê, Vader, kyk al hierdie parels wat ek het vir my kroon. Kyk al hierdie mense wat ek gewen het in Jesus naam. Mense wat hulle harte en lewe vir U gegee het. Wat maak ons vir Jesus? Gaan ons met leë nette voor hom staan? Of gaan ons sê, Vader, ek is so dankbaar dat ek siele het om na U toe te bring. Siele wat geluister het die dag toe ek my die woord aan hulle verkondig het. My vriend, moenie dat ons met leë nette voor die koning staan nie. Herlewingsgroete.